Valsbaai se natuurskoon slaan besoekers se asem weg. Maar die prentjie wat mens vir altyd bybly, is die van waggelende pikkewyne by die kusdorp Simonstad. Tog was die pikkewyne nie altyd daar nie. Die Afrika pikkewyn is eintlik 'n eilandbewoner, maar oliebesoedeling en al minder beskikbare visbronne het 'n bedreiging vir hul voortbestaan geword. Die pikkewyne se oorlewingsinstink het hul waarskynlik na die vasteland gedryf, ten spyte van 'n hele nuwe stel uitdagings wat hulle daar in die gesig sou staar. In die vroeë 1980s het 'n paar pikkewyne hier op die strand in Simonstad kom neskop. En so het 'n pikkewyn-kolonie by Bulderstrand ontstaan wat vandag deur mense van reg oor die wêreld besoek word. Die Afrika pikkewyn is 'n bedreigde spesies en die Bulderstrand-kolonie is deel van die Tafelberg Nasionale Park wat deur Sanparke bestuur word. Justin Boegman is die senior afdelingsveldwagter hier. The area protected within the national park is around about 2 hectares in size. Although the colony extends extensively along the coastline, we obviously manage the core of the breeding colony, but it does extend into City of Cape Town land as well. Vroeër jare het daar soms al tot soveel as 1500 pikkewynpare hier gebroei, maar vandag is daar heelwat minder. Currently it's a little bit less than that, it's around about 900 pairs that breed here annually. We've got just over 2% of the historic population remaining in the wild, which is concerning for conservation authorities. Greg Olofse bestuur Kaapstad en die Skiereiland se 307 km lange kuslyn. Dit sluit die Burgers Walk pikkewynkolonie in wat direk langs Bulderstrand geleë is. And I think the scientific models suggest that if we don't really manage penguins very well and look after almost every breeding pair, that the species is at the risk of going extinct within the next 50 years. And it's something we want to avoid at all costs. Pikkewyne word deur haie en robbe in die water gevang, maar hulle word ook op die vasteland deur ander spesies bedreig wat hulle nie op hulle eilandhabitatte sou teekom nie. They would be subject to both marine and terrestrial-based predators. I don't think we have a full understanding of marine predation on the birds simply because they go to sea and many of the birds don't make it back to the colonies. But one of the challenges on terrestrial managed mainland colonies is of course land-based predators, which include humans as well. Behalwe vir die mens is die rooikat ook 'n roofdier waarteen pikkewyne weerloos is. Een wat hoofsaaklik in die donker rondsluip en selde gesien word. Nou Simonstad is 'n plek waar rooikatte veral voorkom en hulle het al 'n paar hier in die omgewing aangekeer. Maar dit het eintlik 'n probleem begin word want die rooikatte het die pikkewyne hier op Boulders Beach begin vang. Hierdie een is verlede jaar hier aangekeer en het die naam Disa gekry. Sy is na Oranje Kloof verskuif waar hierdie videomateriaal in Januarie vanjaar met 'n versteekte kamera afgeneem is. And then recently at this last couple of months we've had another caracal move through the area and we've been putting in effort to catch that one, but this particular caracal doesn't stick around very long, so there's 1 or 2 predations and then it disappears for a number of weeks. And our suspicion is it may be a male caracal, that it's moving in a much larger territory and keeping its territory to itself. Die rooikatte se jagtogte by Bulderstrand in Burgers Walk was groot nuus in die Kaapse koerante, want sowat 20 pikkewyne is doodgebyt. Penguins are easy prey for an animal like that because they don't run fast and they don't fly. We do see predations on penguins, particularly on the periphery of the colony, so on the outside of the colony. Gewoonlik word dassies, voëls en selfs ook huiskatte deur die Skiereiland se rooikatte gevang. In hierdie 2 gevalle was dit pikkewyne. Maar was dit nie net natuurlike gedrag nie? Well, look, natural predation is going to happen. However, we do have to safeguard against natural predation, particularly where colonies are confined like this area. And it's something that we have to be mindful of. One's got to be careful not to couch caracal as this kind of problem animal. They're really not. I think it's amazing that we've got small predators still part of our system. So they do what they do naturally, which is to look for prey. So nou sit ons met 'n bewaringstammeletjie. Jy het die bedreigde Afrika pikkewyn aan die een kant, dan het jy die skaars rooikat aan die ander kant
dan word hierdie area deur Sandparke bestuur en die area daar buite word nou weer deur Kaapstad Metro bestuur. So wie is nou eintlik verantwoordelik vir wat? 'n Klomp organisasies sal hier moet saamwerk. Die Universiteit van Kaapstad se professor Justin O'Reen is die direkteur van die nuutgestigte Instituut vir Gemeenskappe en Wild in Afrika. So wat gebeur dan is dat die rooikat maak te veel van hulle dood. Hy eet maar net 1 of 2, maar hy maak baie van hulle dood en dis die probleem. Natuurlik die grootste probleem is dat mense het al klaar 'n probleem vir die pikkewyne gemaak. Hulle sukkel nou baie om kos te kry. Hulle het 'n evolusionêre fout gemaak want hulle is op die land. Hulle behoort op 'n eiland te wees. So daar's klaar 'n fout gemaak en die rooikat maak 'n plan. Hy sien daar's iets hier om te eet. So hy's 'n opportunis. Exact, ja. Ek speel 'n duiwelsadvokaat hier, maar dis 'n kritiekbedreigde spesies. Moet jy nie net die kat skiet nie. Die probleem met byvoorbeeld om daai kat dood te skiet is dat ons gaan nie leer. Ek glo hierdie is 'n langtermyn probleem en ons moet 'n langtermyn oplossing vind. Ek verstaan as hulle hom wil onmiddellik doodmaak, maar 'n maand, 2 maande, 'n jaar, ek weet nie, maar dit gaan kom. Nog 'n rooikat gaan hierdie kolonie vind en dan gaan ons die hele storie weer deurgaan. Justin het aanbeveel dat die probleem op 'n holistiese manier bestuur moet word deur die rooikat te vang en met 'n elektroniese halsband toe te rus. Die rooikat kan dan deurlopend gemonitor word. Dan kan ons sien waar slaap hy, watter roete gebruik hy as hy wil nou na die pikkewyne toe kom en dan kan ons probeer om hy roete toe te maak. So dis 'n non-lethal opsie. Dis nie die laaste rooikat wat hierdie pikkewyne gaan aanval. Dis een van baie. En dit lyk of al die partye saamstem. Die bestuurstyl moet verander. What we try to do here is change a management style that may have sort of a historic context of determining small predators as problem animals and destroying them. And I think the argument there is that if you do that, you're simply just shooting or trying to kill a caracal and then you just wait for the next one to come and there's this endless cycle of removing caracal. The important part from our perspective is caracal are really essentially a part of nature here. My experience is when we intervene too often like that in nature, we make things worse. So we don't really understand necessarily the knock-on effects of those kinds of activities. And nature, from my perspective, tends to manage itself the best. Dis alles goed en wel, maar daar's nog baie rooikatte wat die gebied deurkruis. Ons sien hulle net nie, maar hulle is daar. En hulle het kos nodig. So wie gaan bereid wees om die Skiereiland se rooikatte te vang wanneer hulle prooi soek en hulle dan te merk sodat hulle doen en late beter bestuur kan word? Ontmoet Dr. Laurel Sirius, 'n Amerikaner wat postdoktorale navorsing oor die Kaapse stedelike rooikatte doen. Haar werk fokus op rooikatte wat in die uitgestrekte metropolitaanse gebied van die Skiereiland voorkom. Sedert 2014 het sy reeds 29 rooikatte gevang en 26 van hulle van halsbande voorsien. We're a research group, the Urban Caracal Project, just trying to understand how they're persisting in this environment so we can learn how to protect and conserve urban biodiversity in general. So we capture animals, we radio collar them, and we release them on the site of capture. Daar's nog nie voorheen so 'n intensiewe studie van die rooikat se interaksie met sy stedelike omgewing gemaak nie. Are they adapting to the urban environment or the changing landscapes around urban development? Or what are impediments to their persistence in this environment? Omdat die Skiereiland se rooikatte so geïsoleerd is, vind daar geen uitruiling van gene plaas nie. Hulle verloor dus hul genetiese variasie en dit mag oor die langtermyn 'n impak op hul gesondheid hê. Hierdie videomateriaal is met 'n versteekte kamera opgeneem. Dit wys vir mens die voorheen verborge wêreld van hierdie uiters skie katte. Selfs hul sorgsame kant kan hier gesien word, soos die maakat wat haar kleintjies voer en pamper lang. Yes. Laurel sê, dis eenvoudig ongelooflik
hoe sterk en aanpasbaar die stedelike rooikat is. They can adjust their behavior to persist even in very disturbed environments disturbed by humans. Soos hier in die moederstad. Die Kaap bars letterlik uit sy nate uit. En soos wat die stadsgrense al verder verskuif, kom die natuur meer en meer onder druk. Dit het eintlik al baie jare gelede begin. Stel jou voor, lank gelede hier teen die hange van Tafelberg het leeu's en olifante geloop. Maar die mens het dit stelselmatig uitgeroei. Vandag is daar 'n paar bokspesies oor en kleiner roofdiersoorte soos die rooikat. Die stedelike rooikat speel dus 'n belangrike rol om die ekostelsel in balans te hou. Die Universiteit van Kaapstad, die Cape Leopard Trust, Sanparke en die Kaapstad Metro Munisipaliteit, sowel as 2 Amerikaanse universiteite is by Laurel se projek betrokke. Die inligting wat die elektroniese halsbande uitstuur, word gestoor en so word die daaglikse bestaan van die verskeie stedelike rooikatte meer toeganklik vir navorsingsdoeleindes. Die roetes waarlangs elk van die gemerkte katte beweeg, word op 'n rekenaarskerm gevolg. Hulle word in verskillende kleure aangedui en die data het reeds merkwaardige inligting aan die lig gebring. Hierdie is baie interessant. Al daai kolletjies op die skerm is waar die rooikatte geloop het en as jy sien, dis alles binne in die residensiële area tussen ons. Ons sien hulle net nie want dit gebeur in die nag. Hierdie is Laduma, die eerste rooikat wat Laurel en haar span gevang en gemerk het. Die wit kolletjies op die kaart wys waar hy oral rondgeswerf het. Meer as 2000 GPS-punte is in 6 maande aangeteken. Dit het oor 'n gebied van bykans 140 vierkante kilometer gestrek. Laduma is selfs hier teen die hange van Duiwelspiek, reg agter die universiteit opgemerk. So our males may use more than 100 square kilometers, which means that in an area like the Cape Peninsula that is about 250 square kilometers of available habitat, then for the population to persist in such a small, geographically isolated area, then there has to be a lot of overlap. Wat heel vreemd is vir 'n territoriale spesies soos die rooikat. Hier kan gesien word hoe verskeie rooikatte dieselfde boom met verloop van tyd besoek. Rooikat wyfies hou by 'n kleiner area met 'n spesifieke habitat. Die mens is ongelukkig ook die rooikat se grootste vyand. Hierdie rooikat mannetjie is in Houtbaai in 'n slagyster gevang. And it was by a resident in the area who was trying to control predation against rabbits. And we were able to rescue him and radio collar him. Maar nie voor die ongelukkige dier 'n paar dae in rehabilitasie deurgebring het nie. Daar het sy beseerde tone vinnig herstel en hy het toe ook deel van die navorsingsprojek geword. Laurel en haar span het hom Prospero genoem, na die Shakespeare karakter in The Tempest. Dit beteken bevoorreg of geluk. And we learned that he used areas from all the way here at UCT and around UCT and Rhodes Memorial, all the way south to Cape Point. And so that's approximately 3/4 of the available wildlife habitat, and that was in about a 2-month period. And then he got hit by a car, unfortunately. But, you know, if we had collared him for a couple years, he may have used the entirety of the peninsula. Wanneer 'n rooikat 'n roete uit 'n geïsoleerde gebied soos die Skiereiland moet vind, kruis die dier dikwels hoofwee, met rampspoedige gevolge. In our area, we have seen that about 90% of the caracals are hit by cars. And then a large number of those animals are young males. So young males have this biological drive to move out of the area where they were born and find a territory that's unoccupied for themselves. En dit bring ons terug by Balderstrand en die bedreigde Afrika pikkewyne, 'n spesies wat nie geëvolueer het om met landroofdiere rekening te hou nie. Die pikkewyne is maar nog net vir die afgelope 30 jaar hier, na hulle deur besoedeling en 'n gebrek aan vis van hulle eiland af verdryf is. Die rooikat het deur die eeue hier gejag, maar sy habitat het intussen baie kleiner geword en sy kos minder.
En nou het 2 verskillende rooi katte in die laaste jaar op hierdie pikkewyne jag gemaak. Primarily we see them preying on small mammals like rats and squirrels and dassies. But we have also seen a significant number of bird species in their diet. So shorebirds, like we've even seen one of them preying on oyster catchers in tidal pools. We've also seen them eating Cape cormorants, and they seem to really like those, Egyptian geese, guinea fowl, and then the occasional penguin as well. Ons kan dus nie sonder meer die rooi kat wat hier kom jag as 'n probleemdier beskou nie. In this environment, they are caracals doing what caracals do, and just the automatic name or categorizing them as problem animals really doesn't depict how a lot of people see the caracal as well, as this beautiful wild cat that still remains in a place like Cape Town. Dis nou regtig 'n taai tamaletjie. Het dit nie dalk tyd geword dat die skiereiland se oorblywende rooi katte meer beskerming moet geniet nie? Hierdie omgewing het darm lank voor ons aankoms al aan hulle behoort.